Goeiemôre en baie welkom by ons eerste deel van ons Bybelskool oor 1 Petrus. Nou die volgende klompie weke gaan ons kyk na hierdie wonderlike brief waar Petrus, so het die ou mense gesê, dis nou die vroeë Christene, Petrus, die apostel van die Here, waar hy sy weergawe van die evangelie in die praktiese lewe gegee het. Met ander woorde, hy het nie gaan sit in geteoretiseer oor die Christelike lewe in hierdie brief nie. Maar hy moes aan 'n gemeente skryf wat in 'n baie moeilike situasie was. In die situasie gaan ek net nou verduidelik, maar basies het hulle gelei en swaar gekry, juis omdat hulle Christene was. En nou was die groot vraag natuurlik vir hulle, moet hulle Christene bly? Nou waar het hierdie mense aan wie Petrus nou sy brief geskryf het, waar het hulle nou eintlik vandaan gekom? En dis interessant dat Petrus in die eerste vers van sy boek, en ek kry net gou my Bybel hier, skryf aan die uitverkorenes van God, wat verspreid woon in die provinsies van Pontus, Galasië, Kappadosië, Asië en Bithynië. Nou, as een mens mooi kyk na die kaart, wat so lyk, en die kaart sal nou verskyn, dat julle dit baie duidelik kan sien, as een mens kyk na hierdie kaart, dan sien een mens dat hierdie provinsies in Turkye gelê het. In bo, aan die bo kant van Turkye het jy Bithynië en Pontus gekry, dan Asië was eintlik die westelike deel van die huidige Turkye, met Efese as sy hoofstad, en dan het Galasië en Kappadosië so aan die regterkant, as jy na die kaart kyk, aan die regterkant gelê. So dis 'n baie groot gebied. En die interessante hiervan is natuurlik dat dit gemeentes was wat Paulus goed geken het. Wat beteken dat hy waarskynlik daar sendingwerk gedoen het. Ons lees mos dat Petrus gereis het, hy was by Paulus daar in Antiochië, en ons weet dan nie veel verder waar hy verder gereis het nie, omdat hy nie briewe nagelaat het nie, maar hierdie brief sien ons dus dat hy oor 'n groot deel van Asië gemeentes gehad het, wat hy hom voor verantwoordelik gevoel het en hierdie brief moes aangeskryf het. Nou het die navorsers deesdae baie moeite gedoen om te kyk waar precies het die Christene in Asië en in Bithynië en Pontus gebly, en hulle het agtergekom dat die Christene eintlik in klein dorpies gekonsentreer het, maar nie in die dorpie nie. So jy moet jou nie 'n Moroletta Park gemeente voorstel nie, jy moet jou 'n klein plattelandse dorpie voorstel waar almal mekaar geken het. En dan het hulle met die navorsing agterkom dat die Christene dikwels so 'n bietjie aan die buitekant gebly het, so teen die bergie uit of waar ook al, en sulke los families of groepe so in die dorpie gevorm het. So as ons dus hierdie brief lees en sien dat dit aan die gelowiges in hierdie wye gebied geskryf is, dan beteken dit dit aan Christene geskryf is, nie in 'n Moroletta Park situasie nie, maar aan Christene wat in gemeenskappies wat mekaar geken het, wat daar gebly het en hulle Christenskap daar moes uitleef. En dit was juist die probleem. As ons nou kyk na wat die situasie in die gemeente was, sien ons die volgende. As ons mooi kyk, is die volgende transparant wat gaan opkom, en ek weet nie of hy mooi, julle mooi kan lees nie, hy kom nou op, en dit vra wat was hierdie situasie van hierdie gemeente. En ek het daar 3 verse uit die brief gevat, om te kyk wat leer ons oor hulle. En dan in hoofstuk 1 vers 6 lees ons, verheug julle hieroor. Nou jy sê nie vir iemand wees bly, as jy dink hy is dalk nie bly nie. So hier was bietjie, ons kom agter, is bietjie van 'n probleem, maar hy sê, wees bly hieroor, selfs al is dit nodig, dat julle 'n kort tydjie bedroef gemaak word deur allerlei beproewings. So
Die gemeente was onder beproevings, verschillende soorten beproevings, en dit het hulle bedroef gemaakt. Hulle was hartseer, het was nie lekker nie. En dan gaan ons aan in hoofstuk 3 vers 14, lees ons, maar selfs as julle sou ly, omdat julle doen wat reg is, met ander woord omdat julle Christene is, moet julle dit as 'n voorreg beskou. So hulle ly, hulle weet nie hoekom nie, dis vir hulle swaar, dan sê Hans Peters, wag so 'n bietjie, hy wil hulle moed in praat. Dit is eintlik vir julle 'n voorreg. En dan sê hy, moenie bang wees vir mense of julle laat afskrik nie. So duidelik het ons hier nie met 'n situasie te doen waar mense doodgemaak is nie, maar waar mense se optrede teenoor hulle hulle bang gemaak het. Waar hulle onseker was hoe om op te tree, omdat hulle gedink het hierdie mense kan hulle skade berokken. En nou lees ek 'n laaste vers om ons hierdie gemeente te beskryf, hoofstuk 4 vers 3 tot 4. En daar lees ons die volgende. In die verlede, toe julle nog heidene was, is julle lewe lank genoeg beheers deur julle heidense begeertes. So hy sê julle toe julle nou nog nie Christene was nie, het daar dinge gebeur wat deel van julle lewe was as ongelowiges. Julle het op 'n sekere manier geleef. En nou lees hy dit en hoor net hier. Julle heidense begeertes is losbandigheid, welis, dronkenskap, swelg en drinkpartye en afskuwelike afgodery. Nou stel jou 'n gemeenskap voor, 'n groep mense wat sy alledaagse lewe beheers word deur dronkenskap, welis, wille partytjies, losbandigheid. En dit alles onder die dekmantel van hulle aanbidde God, afgodery. Hulle doen dit nou omdat die God hulle dit toelaat. En nou kom die snaakste sin amper die hele Petrus, want hy sê, nou vind die heidene dit vreemd, dat julle nie langer met hierdie stroom meegaan nie. Die Christen het gesê, ons kan nie meer so leef in hierdie dronkenskap, in partytjies, in welis, in seksuele misgrype en die soort van dinge nie. Ons wil nie meer so lewe nie. En toe sê hierdie gemeente, maar wat, ag die gemeenskap, maar wat, hoe is dit dan moontlik dat julle dit nie meer wil doen nie? En dan staan daar, hulle beswadder julle, hulle maak julle naam sleg. Nou, moet ons vir al hierdie laaste gedeelte goed verstaan, want dis waar die sleutel lê om hierdie hele gedeelte goed te verstaan. In daardie tyd was daar 'n baie belangrike beginsel. En dit word weergegee in hierdie transparant. Was daar 'n baie belangrike beginsel wat in daardie tyd gefunksioneer het. En dit was namelijk die beginsel van harmonie. Nou wil ek net eers vir julle wys, hoe het so 'n partytjie, kan 'n mens sê, gelyk? En ons kry uit die antieke tyd hierdie beelde. Dis kom van potte af ensovoorts. En nou as ek dit nader bring, kan julle baie duidelik sien, jy weet die musiek en die dans en die drinkery, daai ou daar aan die linkerkant en hoe hulle seksueel hulle vergryp het. En dit was algemeen aanvaar in daardie samelewing. Daar is die snaaks gekyk as jy so partytjie gehou het nie. Omdat hulle gesê, die gode verwag dit van ons, Bacchus, die god van wyn, is bly daarmee en die vryheid, ons is vry mense, ons kan dit doen. Maar die groot beginsel agter dit alles was in hierdie transparant van die harmonie. Nou het hulle gesê, as jy na die wêreld kyk, want onthou, hulle het nou nie die Bybel gehad, om vir hulle mooi te verduidelik wat reg en verkeerd is nie. Wat hulle gehad het, is hulle oë en hulle ore en hulle ervaring. So hulle het na die wêreld, na die samelewing rondom hulle gekyk. En dan het hulle gesê, maar wat hou hierdie wêreld by mekaar? Wat sorg dat hierdie wêreld nie uit mekaar uitval nie?
Nou, dit het die eerste Griekse filosofe het al daaroor gepraat. En dan het hulle gesê, weet jy, ons sien dis water en vuur en lug en die soort van dinge het hulle gesê, hou alles by mekaar. So daar was harmonie. Die een ding was afhankelijk van die ander ding. En as jy na die natuur kyk, is die bome afhankelijk van die water en die sonskyn. En die voels is afhankelijk van die bome om in te bly. En dan is daar weer ander diere wat afhankelijk is van die voels. So het hulle gesê, harmonie is die absolute belangrikste beginsel in hierdie lewe. As jy in harmonie leef, is jy reg. En daarom het hulle eintlik gesê dat enige iets gaan, solank ons dit saam doen, in harmonie doen. So as ons as groep mense, mense in hierdie dorp besluit, ons hou 'n vyf partytjie, dis goed, ons wil die gode tevrede stel met hierdie partytjie, en ons drink op die partytjie, ons doen dit saam, niemand doen dit nie, dan is ons reg, ons doen precies wat ons moet doen, want ons tree in harmonie op. En nou, hier kom die Christen, hulle sê nee. En wat gebeur nou? Hulle breek daai harmonie in die dorp. Skielik is daar mense wat nie meer wil saamwerk nie. Skielik is daar mense wat sê, Aikona, ons doen dit nie. En daar breek die harmonie uit mekaar uit. En moet nie nou dink dat die dorpse mense met die Christene tevrede was nie. Wat nou gebeur het, is hulle het gereageer teenoor hierdie Christene, as soos die Engelse gesê het, en ons altyd, toe ons kinders was, het, maar jy is nou 'n regte ou spoilsport, jy mag nie meer saam speel nie. Dis precies wat hier gebeur het, dat hulle die Christene stelselmatig uit die samelewing begin uitdruk het, dat hulle die Christene begin ignoreer het, en om het nou maar so te stel in ons taal, jy weet, as jou kind by die skool is, dan niemand met die kind gespeel nie en, of gepraat nie, en as jy in die straat afstap, dan draai allemaal hulle rug op jou. En dit was in daai tyd nog baie erger, omdat dit 'n klein dorpie was, waar allemaal eintlik in harmonie van mekaar afhankelijk was. En skielik, dis die mense van wie jy ook afhankelijk is by die werk, of by die skool, of in jou omgeving van jou buurman, skielik is hulle allemaal kwaad vir jou. Hulle ignoreer jou, hulle beswadder jou, hulle skinder oor jou. Nou dit dink ek nie kan in 'n gemeenskap waar ander mense eintlik verskriklik belangrik is, waar jou mens wees eintlik van hierdie groep afhang, jy moet deel van hulle wees om regtig mens te wees. Dit kan sekerlik nie lekker wees nie. En nou sê die hierdie klomp Christene, is dit nou regtig die moeite werd om in so situasie, 'n Christen te bly. En in kom Petrus. Petrus, die apostel van die Here, wat die Here leer ken het, hy gaan nou vir hulle 'n bemoedigende brief skryf. 'N brief waarin hy hulle moet oortuig hoekom hulle Christene moet wees, maar nie net dit nie, ook hoe hulle Christene in 'n wêreld moet wees, wat nie altyd vriendelik is nie, wat jou nie altyd goed ontvang nie. En daarom, geliefdes, wil ek vir julle wys, hoe lyk Petrus se verduideliking, wat besig is om aan te gaan. En dit kom in 'n transparant, wat so lyk, hoe moet die gemeente die situasie hanteer. En die eerste verklaring wat hy dis, of een van die belangrikste verklarings wat hy gee, is in hoofstuk 5 vers 8 tot 9. Kom, ek lees dit vir julle. Wees nugter, wees waaksaam. So hy sê vir daai gelowiges, as julle daar in die straat afstap en julle sien hierdie klomp mense wat hier rondom julle staan of by die werk instap, wees wakker. Moenie dan aan die slaap wees nie, want julle vyand die duivel loop rond soos 'n brullende leeu op soek na iemand om te verslind. Jy het te doen met die duivel daar. Die rede waarom dit met jou swaar gaan, is omdat jou vyand nie net hierdie mense is nie, maar die duivel wat in hulle bly en wat uiteindelik
daarop uit is om jou uit mekaar uit te skeer, om jou als gelovige te breek, om jou van God af weg te krijgen. En dan sê, bly standvastig, ek kan julle hoor hoe bemoedig hy julle in die geloof, en staan om tee. Soos hy na jou toe kom, is die manier waarop jy vaststaan, die feit dat jy aan jou geloof in Christus vasthou. En dan bemoedig hy, sê, moet nie vergeet nie, dwars deur die wêreld, moet julle medegelowiges dieselfde soort lyding verduur. Dis die lot van die Christen om in 'n wêreld te leef waar daar vyande is. Vyande wat jou wil uitmekaar skeer as Christen. En dan sê moenie moed verloor nie. God het vir jou 'n antwoord. En dan in hoofstuk 4 vers 12 gaan hy 'n stapje verder en hy sê, geliefdes, moenie verbaas wees oor die vuurproef waaraan julle onderwerp word nie. Hy praat van hierdie vuurproef ook in hoofstuk 1. Hy sê, dis nie vreemd dat dit met julle gebeur nie. Wees liever bly hoe meer julle in die leiding van Christus deel, want dan sê julle ook oorloop van vreugde by sy wederkoms. In hierdie gedeelte moet die mens mooi bekyk, want hy sê, moenie verbaas wees as hierdie dinge met julle gebeur nie. Ne? Want dit gebeur wêreldwyd met gelowiges, dat die duivel hulle aanval. En dan sê hy, wees liever bly. En nou hierdie vuurproef is dus iets wat jou geloof toets. Wat sê, maar as hierdie duivel na jou toe aankom, gaan jy in jou geloof vasbly staan? Gaan jy daaraan bly vashou? So jy moet dit byna elke keer as die duivel so na jou toe kom, moet jy sien as dat dit 'n toets is vir jou geloof en of jy as gelowige aan die Here bly vashou. En dan sê hy, wees bly, omdat Jesus ook so deur die duivel aangeval is. Die duivel wou hom aan die kruis met deur sy lyding uit mekaar skeur. Hy het hom tot die dood toe gevat. Maar hy sê, dit was nie die einde van die story nie. Jy moet bietjie verder kyk. Jy moet bietjie die groter verhaal bekyk. Om het so te stel, jy moet bietjie in die studeerkamer van God instap en presies kyk hoe God na hierdie hele situasie kyk. Want daar's 'n wederkoms. Daar's 'n toekoms. Jy as gelowige het 'n pad gekies wat nie soos die pad van die duivel of soos die pad van hierdie mense in losbandigheid en in allerhande wille feeste en in seksualiteit eindig nie. Daar hou dit nie op nie, dis nie die hoogtepunt nie. Die hoogtepunt is jou pad gaan verder. En dit is dan ook hoe hierdie brief begin. As ons nou, en ek gaan weer my Bybel neem, en ek het dit vir julle beskryf in 'n transparant wat so lyk, wat het die gelowige? Wat het jy as gelowige? En nou begin Petrus sy brief, nadat hy hulle natuurlik nou gegroet het en so aan, begin hy in vers 3 deur te sê, Christus se opwekking uit die dood, die feit dat Jesus gekruisig is, sy lyding en sy opstanding, dit is die kern van die boodskap van die Christen. Daardeur, juist daarom, op grond daarvan, het ons 'n boodskap, omdat Jesus die pad vooruit geloop het. En dan sê hy, op grond van die feit dat Jesus uit die dood uit opgewek is, dat hy opgestaan het uit die dood uit, kan ons weet, ons gaan ook nuwe mense word. Hy gebruik die wonderlike term, God gaan ons nuut gebore laat word. Met ander woorde, die ou mens, hy gaan nie 'n paneelklop doen nie. Hy gaan nie so 'n bietjie hier en daar aan ons reg klop nie. Hy gaan ons nuwe mense maak, soos 'n baba nuut gebore word. So gaan hy van ons 'n nuwe lewe gee. Dit is wat hoofstuk 1 vers 3 sê. Jy as gelowige is nie in hierdie wêreld sonder 'n toekoms nie.
God skep jou eintlik nuut. In hoofstuk 1 vers 5 sê hy, dis omdat jy glo op hierdie Jesus wat aan die kruis gesterf en opgestaan het. As jy aan hom glo en jy lewe op hom bou, dan kry jy deel in sy lewe. En daarom sê hy in vers 3 se einde, jy het nou 'n lewende hoop. Nou hoop in die Bybel is nooit ek hoop het reën of ek hoop het gaan goed of wat ook al nie. Jy weet so iets van ag ek weet nie, maar ek dink ek hoop maar dit werk so nie. Hoop in die Bybel, die woord hoop is 'n woord wat altyd op 'n vaste fondament staan. Met ander woorde, hoop beteken altyd dit gaan definitief verseker gebeur. Daaroor hoef jy nie onseker te wees nie. Al waaroor jy bietjie onseker moet wees, is jy weet nie wanneer nie. So dit gaan oor die tyd. Ek weet nie wanneer nie, maar ek weet dit gaan gebeur. En daarom sê hy, hierdie lewende hoop is aan die hemel gebind, is aan die erfenis, wat nie sal vergaan nie, dit sal nie vuil word, dat dit nie meer aanvaarbaar is vir God nie, dit word eintlik bewaar in die hemel. Hierdie hoop is gefokus op dit wat God vir ons bied. En nou word hierdie woord erfenis gebruik. Nou erfenis is natuurlik in ons terme iets wat jy kry as iemand dood gaan, sê maar jou pa gaan dood, dan erf jy. In die Bybel is dit nie so nie. In die Bybel gaan God nooit dood nie, om het so te stel nie. Wat in die Bybel gebeur, is dat die erfenis is eintlik dit wat aan God behoort. Al God se seëninge, sy wondere, dit wat deel is van God, dit bly syne. Maar as jy die nuwe lewe het, kry jy deel aan dit wat aan God behoort, en dit noem die Bybel, jy erf dit, jy word deel daarvan. So, hy sê vir hierdie mense, as jy dus in die straat afstap, daar in jou dorpie, en die mense draai hulle rug op jou, moet jy een ding weet. Jy moet vir jouself sê, ek het 'n hoop. Ek weet verseker dat my pad na God toe loop. En dat ek dit wat God het, gaan erf. Dit gaan myne word. Dis hoe ryk ek is. Dis hoe vol my lewe is. Maar dan in vers 6 sluit hy af met 'n baie belangrike opmerking. Hy gebruik die woord dunamis, krag. Hy sê die krag van God bewaar julle. Dis God self, deur sy krag, wat julle vashou. Wat julle verseker van julle finale redding. So hy sal julle vashou tot die finale redding kom. En dit verwys na as ons eendag hemel toe gaan, met die wederkoms. Daarom sê hy, dit sal in die eindtyd geopenbaar word in vers 6. God hou ons nou in stand. Hy bewaar ons nou, omdat ons op pad is na hierdie versekerde, gewaarborgde saamwees met hom. En dan kan die mens maar net sê, wat meer wil jy hê? Wat meer moet jou bemoedig, dat in hierdie lewe nie sulke losbandigheid en goed jou vastbind nie, dat dit nie die sin is, hierdie vleeslike lewe, soos die Bybel dikwels daarvan praat nie. Dit is natuurlijk belangrik, ons is hier, ons moet hierdie lewe leef, ons moet volgens sekere reels die spel speel, maar jy mag nooit daai spel speel op so'n manier, dat dit jou hoop verduister nie, dat jy vergeet wie jy is, iemand, wat deur God 'n nuwe lewe gegee is en in hierdie wêreld sy erfenis gestalte moet gee nie. En daarom wil ek afsluit met 'n laaste transparant wat so lyk. En ek gaan hom probeer verduidelik. Probeer asseblief dit op die skerm volg. Ons begin daar, julle sal sien daar is so 'n wolkie met aardse lewe. Dit sê ons lewe in hierdie wêreld. Maar daar gaan 'n punt kom waar ons doodgaan. En dis daai blok met die dubbele lyne.
As die Bybel oor die dood praat, dan sê die dood is soos 'n gevangenis. Vooral in die Oud Testament het die mense eintlik gesê, weet jy, hierdie aardse lewe is eintlik wat belangrik is. Hiskia sal byvoorbeeld vra as die Here na hom toe kom en sê alles is nou verby, dan bid hy, Here, gee my nog 15 jaar in hierdie lewe. Hy bid nie soos Paulus, vir my is dit wins om te sterf nie. Want daar is 'n toekoms nie. Hy het nog nie van hierdie toekoms geweet nie, want hy het gedink die dood is die einde van alles. Dis waar jy, as jy jou lewe verloor, inbeweeg. Nou kry ons, en daar kom jy natuurlik nooit weer nie, behalwe as ons kyk na enkele gevalle soos Lazarus, wat opgewek word, lewend gemaak word, weer terugkeer na die aardse lewe toe, maar weer doodgaan. Ja, hier is 'n dogtertjie ook, ne? Hulle is maar net 'n tydelik teruggebring uit die dood uit, maar kon nie die dood ontsnap nie. En dit is die belangrikheid van die opstanding van Jesus, waarmee hierdie hele gedeelte van Petrus begin. Dat Jesus het gegaan, hy het gesterf aan die kruis, Petrus sê hy is in die doderyk in, hierdie Petrus is die enigste een wat dit vir ons vertel, dat hy in daai doderyk in is vir 3 dae, in hierdie gevangenis, maar dat die mure van die gevangenis oopgebreek is deur hom, nie waar die deur is waar hy ingekom het nie, maar aan die ander kant, om na, en dit sê die groot grys pyl, hy breek deur die dood, dit is ook hoekom Paulus sê, hy die dood oorwin, die gevangenis kan hom nie meer vashou nie, hy breek deur die dood na die ewige lewe toe, daar kan jy dit sien in daai ster daarbo. So aan die ander kant van die dood, lê 'n nuwe lewe, lê God se lewe. Dis waar die krag van God, sy teenwoordigheid, dit wat aan hom behoort, met ander woorde sy erfdeel, 'n werklikheid is. En nou, en dis daai groot pyl wat bo oorgaan na die gelowige toe, as die gelowige in Jesus glo, in sy kruis en opstanding, kan hulle die pad stap wat hy gestap het. Daarom sê hy hele lewe deur Christus, want deurdat jy deur die dood kan stap, daai grys pyl, na die ander kant toe, weet jy, jy het die lewe. Daardie is jy werklike bestaan, dis wie jy is. Daarom moenie vaskyk en vasloop in hierdie aardse lewe, of bang wees vir die dood en die doderyk, omdat jy dink daar eindig alles nie. Vind jy sin in die lewe, in die feit dat jy aan Jesus behoort, dat jy in hom glo, dat hy opgestaan het, die dood oorwin het, die tronkdeure van die dood stikkend geslaan het en die mure stikkend geslaan het, sodat ons deur die dood uit hierdie lewe kan leef. En daai pyl daarbo sê vir ons, as gelowige, vandag waar jy daar sit, moet jy net een ding besef. Dis jou lewe. Dis jou hoop. Jy hoop omdat dit verseker is. Jy hoef nie bang te wees dat jy jou lewe gaan verloor of dat jy dit gaan misloop nie. Nie as jy in Jesus glo nie. Wat wel seker is, is dat jy nou in hierdie lewe uit hierdie krag van God kan leef. Hy het jou iets gemaak. Iets bo hierdie wêreld. 'N kind van God. 'N uitverkore. En daarmee wil ek dan afsluit met die manier hoe Petrus sy gemeente groet, as hy sê, hierdie brief kom van Petrus, 'n apostel van Christus, dis vers 1. En nou gaan hy verder en hy sê, aan die uitverkores van God, die een op wie God sy hand gelê het, vreemdelinge vir hierdie wêreld, mense wat nie in die aardse lewe of in hierdie tronk vasgevang is nie, aan hulle het ek geskryf, ja, soos God die Vader, vers 2, dit vooraf bestem het hy julle uitgekies, en deur die Gees afgesonder, om aan hom gehoorsaam te wees, en besprinkel te word, deur die bloed van Christus.
Wat een wonderlijke bemoediging. Volgende week gaan ons dan nou so 'n bietjie verder kyk na hoe Petrus hier die gemeente van hom, wat swaar kry omdat hy gelowiges is, hoe Petrus hier die gemeente verder bemoedig, omdat hulle die uitverkores van God is. Tot volgende week, tot ziens, van my Jan van der Walt.